Ek is 'n goeie vraag wat jy kan self vra. Dis hoekom ek ook net gesê het soos wie was Jesus vir Charlie? Verstaan, want en ek dink is 'n baie belangrike vraag. Is 'n baie praktiese vraag om vir jouself te antwoord wat Jesus vir sy disippels gevra het. Hoor die wie sê die mense is ek? Jy weet, is 'n profeet. Party sê Johannes die Doper, party sê Elia. OK, dis wonder. Dis wat die mense. Wie sê julle is ek? Verstaan, en Petrus antwoord hom so mooi, "Jy is die seun van God. Jy is die Christus." Jy weet, wie is Jesus vir jou? En ek dink ouens moet op daai punt vir hulle die vraag afvra, soos wie is Jesus vir jou werklik? Nie 'n Sondagskool antwoord, maar het jy daai redder nodig volgens jou? Wat ons weet jy het, maar is dit werklik, is daai hinkering na 'n redder, is dit daarso? Want